Goeiedag, baie baie welkom hier by ons oordenking tyd saam waar ons kyk bietjie na Spreuke. Ons trek vandag in Spreuke 10 vers 22. Dit is die Here se seën wat rykdom bring. Hy gee nie hartseer daarmee saam nie. Nou, as jy nou gaan dink in menslike terme dat wat is rykdom regtig? Sal goed vinnig by jou kop opkom. Rykdom of om ryk te wees beteken dat ek 'n groot huis het miskien of verskillende huise het. Dalk baie karre te hê, baie geld in die bank te hê, dalk 'n klomp speelgoed te kan hê, soos al die anderhande dinge wat mense in hierdie wêreld kry. Maar ware rykdom kom gesê hierdie gedeelte in Spreuke is nie noodwendig van dit wat in die wêreld is. Ja, daai goed is seker nie verkeerd nie, maar ware rykdom, as jy ryk is, beteken dit om die Here se seën oor jou lewe te hê. Beteken dit om in verhouding met die Here te leef, om hom te sien beweeg in jou lewe, dat jy hom kan aanvoel. Dit is ware rykdom. Nou, hierdie gedeelte nooi jou uit dat jy hierdie rykdom sal aanvaar, want dit is vir elkeen van ons tot beskikking. In 'n verhouding met hom kan ons ryk wees op die regte manier deur geseënd te wees deur God. En God wil elke mens sien. Dis sy hartse begeerte. Jy is sy kind. Hy wil soveel vir jou gee, lewe, lewe in oorvloed. Hy wil vir jou 'n gesindheid en 'n hart en gedagtes gee wat mooi en rein en opreg is en wat permanent positief is en groei en vorentoe gaan. Mag jy hierdie rykdom wat God vir jou wil gee, aanvaar vandag en net dit aangryp en dat jy kan sê jy's 'n ryk mens in God se oë en in verhouding met hom. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Here, baie baie dankie dat hierdie gedeelte in Spreuke ons kom leer dat ware rykdom lê in U seën. Here, dit lê nie in hierdie wêreld en in hierdie wêreldse dinge nie en Here, dankie Here vir dit wat U reeds vir ons geseën het mee in hierdie wêreld, maar ons besef net vandag Here dat ware rykdom, om ryk regtig te wees, beteken dat U is in ons lewe aktief besig. Ons kan U sien beweeg, ons kan U stem hoor, ons kan U aanvoel waar ons beweeg. Here, dis ware rykdom en Here, ek bid dat U het hierdie vir ons oopgemaak deur Jesus Christus wat in die kruis gehang het en so baie dankie vir dit. En Vader, ek bid, mag U regtig waar elkeen van hierdie mense wat vandag luister, dat hulle hierdie rykdom sal aangryp, dat hulle sal laat besef, ons is geseend, ons is ryk, want God is saam met ons. Dankie daarvoor, Here, en ons bid dit in Jesus naam vandag. Amen en amen. Baie dankie dat jy vandag hier so ingeskakel het. Ek wil jou net herinner dat môre al ons eredienste beskikbaar is op Facebook, op ons website. Op al die maniere kan jy toegang kry tot dit. Ek hoop jy sal inskakel. Ek hoop ook dat jy 'n wonderlike dag verder sal hê. Tot ons jou weer sien. Lekker dag vir jou.